Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. RSG Geldsaake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Die nuwe Prescient Income Provider Feeder Actively Management ETF het ten doel om 3% meer as die huidige inflasiekoers aan beleggers te lewer. Die beursverhandelde fonds word aktief bestuur en is saamgestel uit 'n reeks bates. Hulle hoop om nie kapitaal te verloor in enige 3 maande seksie van die belegging nie. Om ons bietjie meer oor die opsie te vertel, het ek vroeër vandag gesels met Henk Kotse, hoof van kontant en inkomste by Prescient Investment Management. Goeiemiddag Henk en welkom by die program. Wat maak hierdie fonds van julle anders as die ander fondse wat beleggers ook kan kies om in te belê? Die groot ding van Prescient en wat ons verskillend maak van ander fondse is dat ons sit risiko eerste. So ons verstaan risiko baie goed en die fonds waar we vandag statistiek praat het 'n baie streng risiko mandaat dat ons nie ons kliënte se geld wil verloor oor enige 3 maande periode nie en ons doen baie werk om seker te maak dat dit wel die geval is en as ons van die begin van die fonds kyk wat einde 1999 begin het is daar 93 3 maande periodes en ons het net een van hulle was ons onder so baie goeie track record soos ons sê. Die groot verskil is ons fokus op risiko as het kom by die tipe fondse. Jy praat van baie werk en jy sê ook hierdie fonds word aktief bestuur. Wat beteken dit veral in vergelyking met fondse wat nie aktief bestuur is nie? Ja, dit is 'n baie goeie vraag. So, as ons begin met fondse wat nie aktief is nie, is 'n fonds wat 'n sekere benchmark probeer volg. So kom ons sê 'n fonds wat vir jou die top 40 aandele se opbrengs wil gee, hy gaan seker maak hy doen net dit. Maar 'n aktiewe fonds soos diene het ons nie 'n spesifieke benchmark nie en ons gebruik al die gereedskap, al die goedjies in ons gereedskapboksie om seker te maak ons kan ons opbrengs lewer wat ons probeer doen vir ons kliënte en dan ook die risiko bestuur. So kom ons sê die markomstandighede verander, is ons aktief in die manier hoe ons kan skakel tussen die verskillende bates wat ons kan koop in die fonds. Ons is aktief by hoe ons onsself posisioneer en ook aktief hoe ons risiko bestuur. En kan jy sê die fonds is op inkomste gefokus? Wat beteken dit en hoekom is dit belangrik in die huidige omgewing? So as ons terugdink waar ons die fonds begin het, lank terug gewees vir wat ons noem 'n beneficiary trust kliënt van ons. Dit was spesifiek weduwees en weeskinders. En hulle het 'n baie streng behoefte aan 'n maandeliks inkomste trek van die geld wat hulle gehad het. En aan die ander kant het ook 'n baie streng fokus op risiko nodig gehad, want hulle kan nie hulle inkomste trek van 'n fonds wat baie volatiel is en wat oor 'n maand kan dalk 5% afwees nie. So op inkomste is ons koop bates wat vir jou inkomste gee, so rente draande bates of dit voorkeel aandele is en so voort. En dit is in kontras met iets soos byvoorbeeld goud wat nie vir jou rendement betaal nie. So daar's 'n streng fokus op bates wat vir jou daai rendement gee maandeliks of kwartaalliks. En ons sal dit dan gebruik om die inkomste uit te keer aan die beleggers wat in die fonds is. Watter soort bates is dit? Is dit iets soos byvoorbeeld vaste eiendom? Dit is binne die mandaat, so ons kan genoteerde eiendom kan ons koop. As jy dink aan eiendom as 'n bateklas vir 'n inkomstefonds, is dit altyd 'n baie goeie bateklas. Wat die boukoste van op met inflasie en ons wat inflasie probeer uitpresteer, as ons ietsie bo op inflasie kan kry in die eiendommark, dan is dit sekerlik iets wat ons kan doen. Huidiglik het ons nie belê in eiendom nie. Ons dink die risiko relatief tot die opbrengs is net nie optimaal nie. Maar as ons kyk na sekere bates wat ons nog kyk, is dit geldmarkinstrumente so deposito's by banke. Ons kan 'n bietjie staatseffekte koop, alles binne die risiko mandaat. Daar's 'n paar kredietinstrumente so ons kan geld leen vir die banke. Daar's voorkeur aandele en dan kan ons ook in die buiteland belê vir inkomste bates wat ons in die buiteland vind. Wat doen 'n mens dan nou om hierin te belê? Waar gaan 'n mens om deel te word van hierdie fonds? Tradisioneel om in die, soos ons sê, die unit trust in te kom, wat sit deur 'n vorm, maar wat nou, hoekom ons vandag se gesprek voer, is rondom die ETF wat ons gelys het. Die ETF is nie in die mark en as jy hom koop op die JSE, so hy is genoteer, dan kry jy direkte blootstelling in die fonds. Die inkomstefonds is ook die groot fonds in Suid-Afrika en soos met Citywise navorsing is die mees populêre vaste rente fonds in Suid-Afrika. So baie eenvoudig, as jy 'n rekening het wat jy aandele kan koop, kan jy net die fonds opsoek en jy kan hom koop as 'n aandeel en jou blootstelling kry. Baie dankie Henk, dit was Henk Kotse, hoof van kontant en inkomste by die Prescient Investment Management Fund. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.